Goeiemôre, dis die laaste oggendoordenkings, aangesien ons môreoggend om 9 uur ons Goeie Vrydagdiens in die kerk hou, waar ons ook gaan nagmaal vier. U weet, tradisioneel is nagmaal gesien as 'n heilige misterie, 'n diepgaande deelname aan Christus se liggaam en bloed, bedoel om gelowiges met hom en met mekaar te verenig. Dit het vir die eerste kerk ontsag, voorberei en dikwels selfs vas vooraf gevra. Vandag, op baie plekke, het dit maar 'n roetine geword, gejaagd, of sommer net 'n simboliese ritueel wat voel daar is nie eintlik veel nadenke nie. Weggooi bekertjies, gejaagde verspreiding, of gemaklike houdings wat ons soms met mekaar het, terwyl die nagmaal gedoen word, gelag word en gepraat word, voel asof die nagmaal goedkoop gemaak is. Die gevaar is wanneer die daad meer oor gerief as eerbied gaan, meer as gewoonte, as transformasie. Dan kom Paulus se waarskuwing in 1 Korintiërs 11 na vore. Hy waarsku teen die neem van die nagmaal op 'n onwaardige wyse. Hy sê nie wat met perfeksie beteken nie, maar gelowiges aanmoedig om die betekenis daarvan te onderskei en dit met nederigheid en berou te benader. Want hy sê as ons dan op 'n onwaardige wyse aansit, dan neem ons die liggaam van die Here eintlik vir die dood. Daarom is daar 'n aantal siekes en swakkes en 'n aantal wat ontslaap het. Dit voel vir my soms ons maar so gewoond geword het aan die nagmaal. As ek ietsie verkeerds gedoen het, gryp ek net gou 'n nagmaalstukkie daar in my kas van my laai eet en drink hom, en dan is alles nou maar weer reg en die salwing is daar. Maar weet jy, die gebruik van die nagmaal vra 'n toegewyde lewe. 'n Lewe waar die nagmaal nie as 'n noodwiel gesien word om my te red van verderf nie, maar word gesien word as heilig, as 'n diep deelname aan Christus se lyding en bloed, om my heilig voor die Here te stel. Die kwessie is nie eintlik of die nagmaal self goedkoop geword het nie. Dit is nie, want die betekenis daarvan is ewig. Maar die vraag is of ons harte en praktyke dit nou liggies opgeneem het. So wanneer eerbied, dankbaarheid en selfondersoek by die nagmaal ontbreek, word die rykdom van die gemeenskap met Christus verminder. Al bly die geestelike werklikheid daarvan diep. Kan ek vir jou vandag vra in voorbereiding tot môre se nagmaal, of jy daaraan sal dink, of dit maar net iets is wat jy as ritueel neem, omdat al die ander rondom jou dit neem, en of dit vir jou 'n heilige oomblik van eerbied, waardering, trane van dankbaarheid is, want daardie spesifieke deelname aan die nagmaal verklaar jy daarmee Christus het deur sy liggaam en sy bloed my uit die ewige verderf gered tot die ewige lewe. Vir my is dit 'n hartseer dat mense soms nagmaal kan gebruik, en wanneer dit klaar is die diens ook klaar, en dan kan ons sommer weer lekker gesels oor die alledaagse goedjies en die grappies en die krisisse van die week aan die werk met mekaar bespreek en ons geldsake en so meer. Dan wonder ek, hoe diep tref die kruisiging, die Paasfees, ons as gelowiges nog. Here, mag U ons genade gee om hierdie Paasfees in diepe selfondersoek voor die Here te wees. Amen.